Hartlik welkom by ons begeleide gebed. Vandag se tema is liefde en sorg, sorg vir mekaar. Ons kyk na Johannes 19 vers 26. En dis die deel waar Jesus sy ma sien. Hy sien nie net sy, hy voel nie net sy eie pyn nie. Hy sien sy ma. Dit sê toe Jesus sy moeder sien en die disipel vir wie hy lief was by haar staan, sê hy vir sy moeder: "Vrou, daar is u seun." Daarna sê hy vir sy disipel: "Daar is jou moeder." En van daardie uur af het die disipel haar in sy huis geneem. Hierdie woorde is baie diep. Jesus aan die kruis met sy pyn, vernedering, hy wat smag na sy asem, sien hy mense, ander mense se pyn raak. Hy sien nie net sy eie lyding nie. Hy beleef nie net sy eie lyding nie. Hy sien sy moeder. Hy sien sy geliefde disipel. En uit hierdie gebroke liggaam van hom uit vloei sorg en liefde. Wat besonder hierso is dat hy nie net vir ons red nie, maar hy gee vir ons 'n nuwe geestelike familie. Hy skep ook 'n gemeenskap van liefde. Een detail wat ons so maklik mis hierso is, ons dink hy sê vir Johannes net in sy huis geneem. Maar hierdie woorde dra baie meer as net 'n fisiese huis. Dit wys na iemand in te nooi in jou lewe, in jou ruimte, dat jy verantwoordelikheid vir hulle voel, dat jy vir hulle bid, dat jy dra hulle saam met jou in jou hart. Dis nie net bloot 'n plig nie. Dis jy wat hulle emosioneel ook dra. So werk genade ook. Jesus gee vir ons ook die geskenk aan mekaar om mekaar te versorg. Ek wil jou nou nooi in hierdie oomblik waar jy stil word, wil jy net jou hande oopmaak op jou skoot en net stilweg saam met my net bid en net herhaal dit net saam met my wat sê: Jesus, U sien my. Jesus, leer my om ander raak te sien. Vul my met U sorg. Here, laat U liefde deur my vloei. Ek wil hê jy moet in hierdie oomblik dink aan iemand spesifiek in jou lewe. Ek weet ons het elkeen ons eie uitdagings en ons eie nood en pyn, maar ek wil hê jy moet iemand spesifiek nou by die naam voorbid. Here Jesus, ons bring nou hierdie spesifieke persoon voor U wat moeg is, wat alleen voel, wat dalk treur, wat oorlaai is met verantwoordelikhede. Die wat stilweg hoop, Here, dat iemand hulle sal raak sien. Here, U wat van die kruis af steeds vir U moeder sorg. Here, U kyk met dieselfde oë, kyk U na ons en na hierdie spesifieke mens wat ons nou voorbid. Omvou hulle, Here, met U teenwoordigheid. Geef vir hulle, Here, U nabyheid. Dat hulle sal weet U luister, U dra en U is naby. Here, nou wil ek kom bid, Here, wys ons, gee vir ons 'n geleentheid, Here, hoe ons kan omgee en sorg ook vir hierdie persoon. Here, nou wil ons ook kom bid, Here, vir ons groter geloofsfamilie, vir vriende, vir bure, mense wat op 'n afstand voel, wat aan die kantlyn voel, Here. Here, kom help ons om hulle raak te sien. Heilige Gees, kom lei ons, Here, dat ons 'n hart sal hê, Here, wat kan versorg. 'n Hart sal hê, Here, wat mense verbind weer, Here, wat mense raak sien. Ons vertrou, Here, dat U ons gaan help, Here, om genesing te bring waar ons kom, Here. Here, U wat aan die kruis gehang het en nie net U eie pyn raak gesien het nie, maar ander mense gedra het en se sorges raak gesien het, help ons, Here, om ook so te leef. Ons bid dit in Jesus naam. Amen.